En wat ek toe sien ek myself staan langs 'n vrou en ek sien baie duidelik drie seuns en 'n dogter. En ek weet net dat ek weet dis my vrou, dis my gesin. En ek het haar dat daai was na die einde van 2005, ja. En ek het haar Januarie van 2006 5 ontmoet. So ek het haar amper al 'n jaar geken, maar nog nie gedink sy is my vrou of enige so iets nie. My kop was nog op 'n nie die beste plek wat dit betref nie. Die getuienis is baie lank want ons het toe besluit ons moet so vir 'n paar jaar net getroud wees. En toe ons so 3 jaar toe dink ek okay, dis nou tyd vir kinders kry. En toe gaan daar omtrent 6 maande verby wat niks gebeur het nie. Toe gaan ons vir toetse. Toe word daar vir ons gesê minder as 5% kans van natuurlik swanger word. En toe het ons in daai oomblik net ons geloof toegepas. Lian is toe nie te lank daarna gebore en toe is nou die drie in 'n ry en toe sê sy soos wow. Ja, kan ek net sê al drie die seuns was natuurlike geboortes. So En al drie was bo 4 kg. Al drie is bo 4 kg. Nou is die drie kinders uit. Pragtige drie seentjies. En hy sê, want jy sê jy het obviously vir Heinz gesê luister, vasektomie. Ja. Jy weet baie. Let's stop it now. Vasektomie vir jou. Ja. En hy sê nee, maar die dogtertjie kom nog. So Hy het. En Baie ek het fyn. gesê, ek het want daar was 'n Byt groot vas. Ja. Dink ek dalk het die Here sy mind gechange. Dalk het ons verkeerd gehoor. En ek is nie toe vir aanneming nie, want ek het hom gesê uit hierdie lyf gaan ek dit Ja, gaan nie dit genoeg gaan nie nou. weer gebeur nie. En my skedule was net te woes. Ek sê dit is nie regverdig om nog 'n kind in hierdie wêreld in te bring. Dit is dit nie. Ag heerlikheid, Allerhande my verskonings. woorde was die koutie. Dit ek al die tekens.